Baie welkom hier by ons op Kragvoer hier in die nuwe jaar. Ons is dis 2022 en ons kan nie glo die ou jaar het so vinnig verby gegaan nie. Maar ons staan aan die begin van 'n nuwe jaar en ek wil vandag vir jou kom hoop gee. En waar kry ons ons hoop? Net uit die woord van God. In my gebed is vandag dat jy hierdie woord sal vat vandag. Wat hy sê in Romeine 12, en ons gaan nou 'n bietjie stilstaan daarby. Maar die kernvers vir my hier is Romeine 12 vers 12. Hierdie vertaling sê: "Wees bly oor die wonderlike toekoms wat ek vir julle beplan. Volhard in tye van swaar kry. Moenie verslap in die gebed nie." Jy vra dalk, hoe gaan ons deur 2022 kom? Hoe gaan ek dit maak hierdie jaar? Hier's die antwoord. Hy sê, wees bly. Wees bly oor die wonderlike toekoms wat ek vir jou beplan. Die ou vertaling sê, verbly jy in die hoop. Wie is ons hoop? Jesus Christus. Jesus Christus is jou hoop. Hy is jou anker. En my gebed is vandag dat jy sal fokus hierdie nuwe jaar op Jesus Christus. En verseker, gaan daar moeilike tye kom. Hy sê volhard in tye van swaar kry. So met ander woorde, dit gaan nie net goed gaan hierdie jaar nie. Daar gaan moeilike tye kom. Maar ons het 'n anker, sy naam is Jesus. En daarom sê hy, volhard in tye van swaar kry, dan gee hy die sleutel. Hoe gaan ek volhard? Hoe gaan ek deurkom deur dit? Moenie verslap in die gebed nie. Moenie verslap in jou gebed. Die woord Jesus sê, wees geseend is julle as julle weet hoe afhanklik julle van my is. Kom ons raak vanmôre stil in hierdie nuwe begin van hierdie nuwe jaar. Kom ons raak stil voor hom en ons bely ons afhanklikheid van hom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons hierdie nuwe jaar kan begin in die mooi naam van Koning Jesus. Dankie dat U vanmôre vir ons vandag vir ons kom beloof. Wees bly oor die wonderlike toekoms. Dankie dat U vir ons 'n jaar deurgedra het en dat ons weet U's dra ook vir ons hierdie jaar. Dat ons sal volhard. Here, ons is opgewonde oor die nuwe jaar, want U sê wees bly oor die wonderlike toekoms. U is die koning en dankie dat ons vanmôre aan U voete kan sit en ons afhanklikheid van U bely. Ons eer U en ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike geseënde jaar hê. Mag dit reën op jou plaas.